Nie net monnike nie. Psalm 119 vers 164 sê: 7 keer per dag loof ek U oor U regverdige beslissings. Op grond van die Psalm se woorde hier, het Christene van vroeg reeds vaste gebedsure ontwikkel. In die kloosters word dit baie presies nagekom, maar baie ander Christene hou min of meer daarby om ook by gereelde gebed te kom. Vaste gebedstye lei tot meer gebed en help jou om deur die dag heen met die Here kontak te maak. Jy kan hierdie beginsel dalk so toepas. Bid kortliks op meer tye deur die dag. Byvoorbeeld as jy opgestaan het, as jy middagete neem en saans voor jy gaan slaap. Hou dit kort, maar vestig 'n gewoonte. Of stel jou foon om 6 uur, 9 uur, 12 uur, 3 uur, 6 uur en 9 uur die aand te biep. As jy op daardie oomblik kan, kan jy 2 of 3 sinne bid. So bid jy ook die ure. Die 7de uur is middernag, maar dit mag jy maar oorslaan. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat ek my eie manier mag vind om meer dikwels te bid. Dit sal wonderlik wees om deur my woelige dag kortliks stil te word, op U te fokus en met U te praat. Help my om so 'n ritme te vind. Amen. Die Here seën jou.